Soos beloof, neem die kronkelpad ons nou oor die Oranje rivier na die plek van die luiperd. Khamkirri is geleë op die oewer van die Oranje rivier, naby die Augrabies waterval in die Noord-Kaap. Die eienaar Dani van Zyl vertel vir ons meer. Dani, wat beteken Khamkirri? Dit is ons slogan is plek van die luiperd. So maar Khamkirri beteken om met twee kieries deur hierdie koppe te kan loop. So kam in Nama beteken twee en 'n kierie is 'n kierie. Daar Daar is 'n paar wille koppies hier agter. So, ja, een kierie gaan nie werk nie. Daar sê. Nou sê vir my Dani, hoe het jy aan hierdie plek gekom? Jo, ons het in 2010, einde 2010, die vorige eienaar vir hom die plek kom oorbou na die vloede. Daar was so groot vloede in 2010, 2011 gewees en ons was so 18 maande hierso. En toe die potensiaal in die plek gesien en ons ken hierdie rivier, ons het al ons 4-dag trips en ons fly fishing trips al die jare hier gedoen. Toe is ons terug Natal toe en 2014 toe het hy verkoop aan 'n ander maatskappy en toe het ons begin try om hier in te koop die hele tyd. En ons is 2015 Junie, 2015 einde Junie hier in en eerste 3 jaar was 'n baie ou rustiek kamp gewees. Toe het ons so geboeker en geld ingesit en alles en toe kry ons twee broers, Hannes en Isak Nel, het toe saam ingekom as vennote. Hulle is ongelooflike besigheidsmanne. Hulle is tafeldryfboere van die grootstes. En saam met hulle die chalets, die geboue, alles begin opsit en so en ons is nou klaar. Ons gaan nou nie weer bou nie. Ons is nou 'n bietjie klaar gebou. Maar ja, dis waar ons is. Jy sit alles